Baie welkom by ons Handelinge Bybelstudie hier op Vita Dei Woordskool. Ons is in Handelinge hoofstuk 11 en ons moet lees vanaf vers 19. En die agtergrond, as jy nou die vorige video gekyk het en is nog vars in jou geheue, dan sal jy nou heeltemal in lyn wees met wat ons nou gaan lees en jy sal verstaan, vir die wat het nie gekyk het nie, en of wat het ook net 'n bietjie gekyk het, onthou ons het te doen met die ontwikkeling van die evangelie van Jesus Christus in die lewens van die apostels en die disippels en die uitwerking daarvan op die wêreld na buite, die wêreld van daardie tyd. Nou, dit is geskryf in 'n baie unieke tyd en dis reeds 2000 jaar verwyderd van ons, maar daar is soveel dinge wat ons leer van Jesus en Jesus te midde van sy kerk, te midde van die wêreld, wat uit Handelinge baie duidelik na vore kom. Nou, op hierdie punt in Handelinge is daar nog 'n baie groot saak in onder die gelowiges wat Jode is. Hulle is almal Jode. Was 'n groot saak oor wat is die plek en rol van die heidene in hierdie saak. Nou, baie van hulle sien ons het nou nog 'n koninkryk van God is gelyk aan etniese Israel. Type van wêreldbeskouing. En dat het revolutionêr was, dat Petrus in die huis van Cornelius ingegaan het, dat God met hom gepraat het en die opdrag gegee het om dit te doen, dat hulle tot bekering gekom het, tot geloof in Christus en die Heilige Gees ontvang het. Dit was met gemengde gevoelens ontvang in Jerusalem. Toe Petrus terugkom, het hulle hom soort van voor stok gehad, en hy het vir hulle die hele saak verduidelik en ons het dit gelaat waar die laaste versie met die vorige video is vers 18 van hoofstuk 11 waar Lukas skrywe en toe hulle dit hoor, dis nou die mense in Jerusalem oor hoe God met Petrus gewerk het ten opsigte van Cornelius wat 'n heiden was, 'n Romein, met ander woorde nie Joods, nie Israeliet nie, het hulle geswyg en God verheerlik en gesê, so het God dan ook aan die heidene die bekering tot die lewe geskenk. Nou, dit is nogals 'n monumentale oomblik in die geskiedenis van die kerk, want dit beteken dat toe Jesus vir hulle gesê het, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, dis nou Matteus 28 vers 19 en doop hulle in die naam van Jesus. En hy gee hulle die opdrag om te gaan na Jerusalem, Judea, Samaria, tot aan die uiterstes van die wêreld, het hulle verstaan. Nou, ons kyk nou terug en sê, maar hoe het hulle dit so verstaan? Maar dit wys jou net, nee, hoe ou luister met filters. Hulle het verstaan dat Jesus sê, gaan na die Jode in Jerusalem, Judea, Samaria, daar moes iets snaaks gewees het, tot aan die uiterstes van die wêreld. Samaria moes dit vir hulle weggegee het, want wat 'n Jood gaan bly in Samaria? Die Jode wat daar bly is almal uitgebaster en hulle word almal op neergesien as uitskot deur die Jode. So hulle word net so onrein geag en selfs in sekere opsigte selfs meer as die heidene. So dit wys jou Jesus praat en hulle filter dit. En hier kom hulle op hierdie plek en sê Wow, so het God dan ook aan die heidene die bekering tot die lewe geskenk. Jy weet, soos in, wat? Jy weet, dit was 'n hele nuwe leerkurwe vir hulle. Nou, hier lê 'n baie belangrike stukkie waarskuwing vir my en vir jou, want dit beteken dat ek en jy net so maklik die woorde van Jesus kan filter, onwetend selfs. En in goeie bedoelinge en selfs met 'n rein hart, soos wat ek glo hierdie disippels gehad het, kan filter om net te verstaan wat inpas volgens ons wêreldbeskouing. God is groter as jou wêreldbeskouing en dis die baie belangrike ding, om Jesus te leer ken, nie gefilter deur jou wêreldbeskouing of jou belewennisse of jou kultuur nie, maar om Jesus te ken vir wie hy is, verhewe bo alles en almal. Nie gekluister aan een kultuur of 'n wêreldbeskouing nie, maar dat hy sy eie wêreldbeskouing is. Dat ons hom as 'n wêreldbeskouing moet kry, is die groot ontdekking wat ons moet maak. Nou, hierdie disippels
het op hierdie punt van die wedstrijd, het hulle hierdie ontdekking gemaakt, dat Jezus is groter as hulle wereldbeskouwing, en dat hulle het nog baie om te leer van Jezus, soos wat hy God openbaar. Nou, dis kostbaar. Wat jy nou gaan lees, gaan jy nou sien hoe pas dit met dit in, en dis deel van die omwenteling wat binnen in hulle plaasvind. Nou, hou hierdie idee en gedagtes wat ek nou met jou gedeel het, hou dit wakker in jou kop, meer nog, skryf het neer, skryf wat ek nou net vir jou gesê het, oor hoe ons nie moet filter nie, en hoe ons waarskynlik nou nog in kerke sit, en na boodskappe luister, en of selfs in ons stilte tyd na die Bybel toe kom, en dit filter wat ons lees, sodat ons net vat wat inpas by ons wereldbeskouwing, soos in die geval van die Jode in Jerusalem, insluitende die apostels. Goed, so nou kyk wat gebeur volgende, dis nou Handelinge 11 vers 19. Die wat dan verstrooi was deur die verdrukking wat oor Stefanus ontstaan het, dis nou Jode, nee, ons het dit nou reeds behandeld, was in die vorige hoofstukke. Dit was die Jode, die eerste gelowiges was allemaal Jode, en hulle tot geloof in Christus Jezus gekom, daar het vervolging gekom oor die kerk in Jerusalem, en hierdie ouwens het gespaander. Maar kyk wat staan hier. Nou, in een vorige gedeelte het het gesê dat daar waar hulle gekom het, het hulle die evangelie gedeel. Nou, hierdie gedeelte wat jy nou gaan hoor, gaan dit kwalificeer. Nog een belangrike rede, hoekom dit kritisch is, om die Bybel in context te lees. En dat een mens moet lees en lees en bestudeer en lees in jou hart week met die inhoud van die skrif. En nie net weet, gedeeltekies lees nie, en sekere populaire skrifies uithaal en dan jou hele christelike geloof of theologie dan nou bou rondom jou sleutelversies of gunsteling versies nie. Jy kan het nie doen nie. Hier kom een bietjie perspektief op die vorige gedeeltes wat ons reeds gedoen het. Kyk, wat staan in vers 19. Goed, so hulle is verstrooi oor die verdrukking. Hulle die land deurgegaan tot by Fenisië en Cyprus en Antiochië, sonder om tot iemand die woord te spreek, behalwe tot die Jode alleen. Dis nou perfekte kwalifikasie van die vorige gedeelte, wat ons lees, die vervolging het gekom, en hulle is die wereld in, en hulle het gepreek. Maar hierdie versie kwalificeer dit bietjie meer, en sê hulle het, maar net aan die Jode. Want dit was hulle verstaan, dat die evangelie het gekom net vir die Jode. En waarskynlik het hulle mekaar herinner aan die woorde van Jezus, toe hy gesê het, maar ek het gekom vir die huis van Israël. Nee, in sy bedieningstyd, en hulle het nie verstaan waarvan Jezus spesifiek praat nie, maar hulle het onthou sy woord, ja, hy het so gesê, het hy, ja, hy het so gesê. Maar het ontbreek hulle context, en dit ontbreek hulle betekenis, hulle hoor die woorde, maar die betekenis in context is vir hulle nog duister. En hier kan jy nou sien hoe dit praktisch uitspeel, en dit natuurlijk is so aktueel vir ons vandag, al is ons 2000 jaar verwyderd van wat hier gebeur het. Vers 20, en daar was sommige van hulle, Cyprese en Sirenese manne, wat in Antiochië gekom het, het en met die Grieks sprekende Jode gepraat en die evangelie van die Here Jezus verkondig het. En die hand van die Here was met hulle, en een groot getal het gelowe geword en hulle tot die Here bekeer. So ons sien dat selfs in hierdie gebrekkige wereldbeskouwing en misverstaan van meeste van die goed wat Jezus gesê het en afwesigheid van verstaan in Godse plan en koninkryk, selfs met die afwesigheid daarvan en met die gebreke, werk die Heilige Gees nog krachtig deur hulle. Dit is net iets om op te let daar. En die hand van die Here was met hulle. Goed, vers 21. Nou vers 22. En die berig hiervan het die gemeente wat in Jerusalem was ter ore gekom en hulle het Barnabas afgestuur om die land deur te gaan tot by Antiochië. En toe hy daar kom en die genade van God sien, wat sien hy? Hy sien die veranderde lewens. Want dis een uitstaande kenmerk van die genade van God. Nou, ek wil het vir jou lees, het staan in een van Paulus' briewe aan een disipel van hom, Titus, waar hy skrywe oor die genade van God. En luister wat sê hy. Hy sê,
Titus 2 vers 11. Titus 2 vers 11. Vir 'n oomblik my oog daar verloor. Want die reddende genade van God het aan alle mense verskyn. Nou teen die skrywe van hierdie brief van Titus, was dit die progressie. Dit was nou alreeds along the way, verder af, as wat ons nou lees in Handelinge hoofstuk 11. Want Paulus was die apostel aan die heidene. Nee, nou ons gaan nou nog daarby kom. Jy sal sien hoe hierdie ding stoom kry, en hoe hy ontwikkel, en die ontsaglike effek wat dit in die gemeente het. Maar kyk, Paulus skryf nou aan Titus oor die genade. Hy sê die reddende genade van God het aan alle mense verskyn, nie net die Jode nie, aan alle mense, elke stam, nasie, volk en taal. So hier is nou alreeds 'n hele paar jaar na Handelinge 11. En leer ons om goddeloosheid en wêreldse begeerlikhede te verloon, ingetoon regverdig en vroom in die teenwoordige wêreld te lewe, terwyl ons die salige hoop en verskyning van die heerlikheid verwag van die grote God en ons verlosser Jesus Christus. Wat hoor jy as jy dit lees? Jy hoor dit. Genade leer jou om goddeloosheid te verloon en ingetoe regverdig en vroom te lewe. Dit is 'n baie, baie belangrike stukkie insig oor wat genade is. Barnabas kom hier in Antiochië en sien die genade van God. Wat sien hy? Hy sien veranderde lewens. As jou idee van genade sonde goed praat, of sonde verskoon, moet jy weet, jy het die kluts kwyt. Dis nie Godse definisie van genade nie. Godse definisie van genade is iets heeltemal anders te. Bring mense van duisternis na lig, van sonde na reinheid. Baie belangrike ding om te verstaan. En ek het nou, was het nou gister, of is eergister, maar nou net so 'n bietjie dag terug, toe het iemand vir my gesê, maar hulle, hy het nou vriende, en hulle leef, die man en die vrou leef nou nie net in onmin met mekaar nie, maar in onreinheid, wat verhoudinge betref. En hulle sê, toe hy nou met hulle praat, want dis sy vriende, so toe hy nou met hulle praat, toe sê hy, hulle vir hom, ja, but God has grace on us. Sien, nou die definisie van genade en idee van genade is nie net onbybels en ongoddelik nie, dit is anti-Chris definisie. Dit is heeltemal teen Christus, dit het een alternatiewe boodskap, nie Christus se boodskap nie. Die woordjie anti-Chris beteken eintlik in sy kernvorm, beteken 'n alternatiewe Christus, om iets anders te voor te stel as verlosser behalwe die Here Jesus Christus. En hierdie lering val 100% in daardie kategorie, wat natuurlik ook belangrik is om te onthou, en as jy nou in die proses is van notas maak, terwyl ek hier praat, maak 'n nota daarvan, dat as ons ooit sou kom by die boek Galasiërs, of jy lees die boek Galasiërs, dan sal jy hierdie woorde uit Paulus se mond hoor, waar hy sal sê, vervloek is iemand as hy 'n ander evangelie bring, die alternatiewe evangelie. Nou, dis belangrik om te kan identifiseer wat is die regte evangelie, sodat jy kan verstaan wat is die alternatiewe evangelie. Moenie dit andersom bestudeer nie. Moenie alternatiewe evangelies bestudeer sodat jy dit kan uitken nie. Dit is net 'n horrel manier om te werk te gaan, en het meestal negatiewe gevolge op die lewe van so 'n student. Studeer en deurweek jou met die ware evangelie. Nou, al hoe jy dit gaan regkry, jy moet die skrifte ondersoek, en jy moet Jesus leer ken, want hy is die ware. En as jy 'n smaak vir Jesus begin ontwikkel, dan kan jy hom proe, sy aanwesigheid in enige saak, of sy afwesigheid. Dis nou sommer net 'n manier om dit te verduidelik, is die smaak van Christus. Jy kan dit op ander maniere nou ook uitdruk, maar hierdie is vir my nog as 'n doeltreffende manier. Jy leer om Jesus te proe. Is hierdie Jesus ja of nee? Nou, om dit te kan doen, moet jy Jesus leer ken. Jy moet die woord ken. Dis baie belangrik. Goed. Nou, kom ons kyk, hoe speel hierdie ding nou verder uit? So, Barnabas het gekom, waar was ek, by vers 21? Nee, ek was verder, vers 23. Toe hy daar kom en die genade van God sien, so wat sien hy? Sien veranderde lewens. Was hy bly en het almal vermaan om met hartlike voorneme aan die Here getrou te bly. Hierdie is vir my
hierdie is vir my besonder, omdat, hierdie saak, wat jy nou hoor Barnabas vir die jong gelowige sê, is een saak wat jy herhaaldelik gaan sien, recht deur die Nieuwe Testament, tot aan die heel laaste boek, heel laaste hoofstuk, recht deur, is hierdie saak. Hy was bly om die verandering te sien, om die genade van God te sien, die veranderde levens, deur geloof in Christus Jesus, en dan die vermaning aan hierdie mense, dat hulle hartlik moet voorneem om aan die Here getrou te bly. Nou, hier is een bittere belangrike stikkie inhoud, en as jy nou notas maak, maak een nota hiervan, omkring dit, skryf daarby, inhoud van evangelie, want dis deel van die inhoud van die evangelie. So ons het die inleidende evangelie gaan oor die karakter van Jesus, wie hy is, die identiteit van Jesus, die feit dat die wat Jesus weerstaan, die oordeel van God op hulle het, die wat hom aanneem, kry die genade van God op hulle lewe, en dan, hierdie baie belangrike ding, die vermaning om hartlik voor te neem, om getrou in Jesus te bly. Nou, as jy getrou is, ek wil het net onderskei, dat het nie vaag is nie. Ja, die oproep hier is nie om getrou te wees aan Christenskap nie. Nou as een mens nou sou wou technisch redeneer, baie, baie technisch, dan sou jy sê, ja, maar het is juist een vermaning om getrou aan Christenskap te bly. Maar die technische definitie van Christenskap is nie die populaire definitie van Christenskap. Die technische definitie van Christenskap is Christus. En om getrou in Christus te wees, is om een Christen te wees. Om een disciple van Christus te wees. Maar dit is nie die populaire definitie nie. Die populaire definitie is om in een kerk te wees. En om christelike goeders te doen. En christelike muziek te luister. En christelike goed te hoor. Maar dis nie een disciple nie. Jy kan vir jare in die kerk wees, christelike muziek luister, in die praise and worship band wees, christelike boeken lees, christelike goed hoor, en nie een disciple van Jesus nie. So, ek wil daar jou onderskeid tref. So, Barnabas vermaan hulle nie om getrou te bly, hartlik voort en om getrou te bly aan Christenskap in die sin nie. Hy sê dat hulle aan die Here. Hulle moet aan die Here getrou bly. En dat Lukas nou hierdie spesifieke woord gebruik is ook noemenswaardig. Die baas, die Here, die gesag van Jesus, getrou aan hom te bly, aan te hou buig, soos Petrus baie jare later in sy eie sendbriewe sou verduidelik. Barnabas vermaan hulle ook nie om getrou aan die kerk te bly nie. Daar's nog 'n kom ons noem het een miskonsepsie of een mythe, is dat jy moet getrou aan die kerk bly. Dit is nie waar nie, dit was net nog nooit waar nie. Want dit ontaard in die oomblik wanneer dit die prediking is, dan ontaard dit in gedrog van sy eie. En dit is dat ek my loyaliteit sweer aan 'n kerkbeweging, 'n gemeente of 'n kerkbeweging. En dan is het baie belangriker om 'n bepaalde te wees, as om een disciple van Jesus te wees. En dat om een baptist te wees, of een AGS, of een NG, of een katholiek, of een presbyteriaan, is dan gelijkgestel aan om een disciple van Jesus te wees. So as ek getrou is aan die baptiste, dan is ek een ware volgeling van Jesus. Sien, dis die, en daar die ding ontaard baie vinnig en baie wyd. En dis wat baie mense is. Dis nie wat Barnabas sê nie. Barnabas sê dat hulle aan die Here getrou sal bly. En dit is 'n ontsettende belangrike ding om raak te sien. So ons kan nou nog 'n paar wat Barnabas nie sê nie dinge nou daarby voeg. Maar ek dink jy kry nou die punt, nee, maar daar het twee voorbeelde. So om te hoor wat hy sê en in die proses wat ek hoor dan net seker te maak dat ek filter nie dit wat ek hoor nie. Ek hoor wat hy sê. Dis die belangrike ding. So, ons is les verder, hy gaan en hy sê, want hy was een goeie man en vol van die Heilige Geest, dis nou Barnabas. Hy was een goeie man vol van die Heilige Geest en geloof, en een aansienlike skare is aan die Here toegebring. Toe vertrek Barnabas na Tarsus om Saulus te soek, en toe hy hom kry, het hy hom na Antiochië gebring.
Nou Barnabas, dit is belangrijk dat jy Barnabas karakter hier ook onderskei. Hierdie is een man met een besondere hart teenoor mense. Onthou, toe Saulus toe hy Jerusalem binnenkom, toe sê ouens vir hom, jy weet, bietjie avers, jy weet, en hulle vlug bietjie vir hom, en Barnabas is die een wat toe na Saulus toe gaan en hom inbring. Nou weer het Barnabas hierdie bediening en die Here gebruik hom, regtig, vir die koninkryk. En weet, Barnabas bemoedig die mense en hy preek, maar hy hou by die evangelie, dis die kostbare ding. En nou soek hy gaan soek vir Saulus. Hy soek hom op. En hy bring hom na Antiochië toe. En hulle het 'n hele jaar lank in die gemeente saamvergader en aan 'n aansienlike skare onderwys gegee en die disippels is in Antiochië vir die eerste keer Christene genoem. So hier is een vennootskap wat plaasvind tussen Barnabas en Paulus en hy gaan soek vir Paulus. Op hierdie stadium noem hulle hom Saulus, nee, onthou jy na die vorige video's. Hy kan wees Saulus of Paulus, al twee name is dieselfde persoon, is net verskillende tale, sy uitdrukking van die naam wat gebruik word. As Paulus Grieks skrywer, dan sê hy Paulus, en ek dink as hy in een ander taal, ek weet nie wat die taal nie, of kan jy onthou of het Latijn of Hebreeuws, het ek nog steeds nie gaan kyk nie, dan is het Saulus. Maar so nou bedien hulle vir jare, is hulle daar in die gemeente en hulle gee lering. So Saulus gee lering en Barnabas gee lering en dis so belangrik die lering wat hulle ontvang. En dis belangrik om te sien wat sy rol speel het, want die gelowiges word geleer oor wie Jesus is en wat Jesus sê. Daar is die curriculum van die leerplan en hierdie manne vat die skrifte en hulle uit die skrifte verduidelik hulle Jesus en die gesag van Jesus en die woord van Jesus. So dis die menu, die spyskaart vir geestelike groei. Dis om Jesus te leer ken en te leer om te doen wat hy sê. Dit is waar waarheid, verlossing, heerlikheid en volwassenheid lê. Dis die geheim. Om dit nie te doen is om 'n dwaas te wees, Jesus se woorde. Hy wat hierdie woorde van my hoor en nie doen nie, is 'n dwaas, 'n sot. Nee, 'n man gestroop van alle wysheid en insig. So, dit is wat hier gebeur. En hier is ook die plek waar die gelowiges, of die disciples, ek hou so van die woord disciple, want dit is die ander woord vir gelowige. Een disciple is 'n volgeling van Jesus, en dis wat 'n gelowige is. Jy kan nie 'n gelowige wees, en nie 'n disciple van Jesus nie. Dis nie moontlik nie. Dan sê die apostels is daardie geloof in jou niks werd nie, beteken absoluut niks nie. Maar hulle is besig om hierdie ouens te leer en hier word hulle Christene genoem. Nou, ek wil net vinnig, laastens, ons gaan nog lees tot die einde, wil ek net gauw ietsie sê oor Christenskap. Dit was eintlik, as een mens nou een bietjie weier lees en dieper op ingaan, was die woord Christen eintlik iets wat van... ek wou sê een skeldnaam, miskien nie so kras nie, maar definitief in daardie richting. Want dis die wêreld wat die disciples Christene noem en die skeldnamerigheidjie daarvan, so bietjie van 'n spottenderwys, maar 'n versamelnaam vir hierdie vreemde mense en lê in die naam Christianos, die Griekse woord Christianos. Dit beteken die wat aan Christus behoort. Nou hoor jy so, hierdie is belangrik dat jy dit sien, want is kosbaar. Die mense wat aan Christus behoort, die woordjie behoort, beteken nie die vrome betekenis van behoort nie. Jy weet soos, ons skaar ons by hom nie. Dit is baie krasser is dit. Dit is die slawe van Christus. Dis eintlik, wat dis 'n versamelnaam vir die slawe van Christus. Ek onthou, iemand het eendag verduidelik oor Christianos en dat in die Romeinse en Griekse wêreld van hierdie tyd het hulle nie gepraat van die slawe van Rikert nie, want dit is te lang woord en ons praat nie, weet, in taal, selfs in Afrikaans, ons gebruik kort woordjies, ons maak het kort, wat jou communicatie vinnig en effectief kan plaasvind. Hulle het sommer gepraat van die slawe van Rikert as die Rikertianos, die wat behoort aan dis sy eiendom. Hy besit hulle. En hulle, die wêreld, die sekulêre wêreld, het na die disciples verwys as die Christianos, die besittings
van Christus. En waar sal hulle hierdie idee vandaan kry? En dis belangrik, want dis wat die mense oor praat, die disippels. Hulle praat daaroor. Dis wat hulle preek, dis wat hulle getuig. Wat getuig hulle? Jesus is die Here en ons behoort aan hom. En daarin lê verlossing en saligheid en genade en goddelike ingryping. Dis die woord wat hulle uitgedra het. Die woord was so duidelik en so prominent dat die sekulêre wêreld na hulle verwys het as die besittings van Christus, die slawe van Christus of Christianoes. Daarin het so 'n bietjie van 'n skeldnaam gelê. Ja, dis mos die daai snaakse mense, die Ricartianoes, in hierdie geval die Christianoes, die slawe van Christus. Nou die woord Christen het heeltemal gemuteer na vandag toe. Vandag is daar selfs gelowiges, disippels van Jesus wat sê ek's nie 'n Christen nie, ek's 'n disipel van Jesus. Nou, dit kom maar in 'n soort van 'n teenkanting omdat die woord Christen heeltemal ontaard het in betekenis. Dit beteken iemand wat nie 'n moslem of 'n boeddhis of 'n so is nie, maar hy gaan kerk toe en het nie 'n Koran nie, maar 'n Bybel, hy's 'n Christen. Dis glad nie wat die woord Christen beteken nie en ek wil hê jy moet dit sien. En jy kan in jou eie hart besitting weer neem. Jy kan dit herwin, die betekenis van 'n Christen. Om te sê ek is 'n slaaf van Christus. 'n Doulos, gebruik Petrus die Griekse woord doulos wat beteken 'n slave out of love. En dit is 'n baie kosbare ding. Maar kom ons lees net hierdie gedeelte klaar as ons klaar vir hierdie video. En dan kan ons uitsien na hoofstuk 12 vir die volgende video. So die res van die hoofstuk lees. En in die dae daar profete van Jerusalem na Antiochië afgekom en een van hulle met die naam van Agabus het opgestaan en deur die Heilige Gees te kenne gegee dat daar 'n groot hongersnood oor die hele wêreld sou kom wat ook gekom het en onder keizer Claudius. En die disippels het besluit dat ieder een van hulle na sy vermoë iets sou stuur tot versorging van die broeders wat in Judea woon. Ons gaan nou sien hoekom. En dit het hulle ook gedoen en dit deur Barnabas en Saulus aan die ouderlinge gestuur. Nou ja, ons gaan maar volgende keer net iets oor daai gedeelte moet sê, want daar is nou te veel daar wat ons net nie kan los nie. Want dit kom weer in boeke soos Korintiërs en ander boeke weer na vore. So ons gaan kyk daarna en dan hopelik ook 'n groot gedeelte van Handelinge 12. In elke knie sal buig.